Here to be the letter Afrikaans. Ek hoor jou. Ek sien jou. Ek verstaan jou. Ek verstaan jou nie. Ek wil water drink. Ek wil vleis eet. Ek wil 'n piesang hê. Ek wil nie tee hê nie. Ek gee om. Ek gee nie om nie. Ek hou van dit. Ek hou nie van dit nie. Sy is mooi. Sy is lelik. Hy is aantreklik. Hy het nie maniere nie. Here to be the letter Afrikaans.